Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Ons praat van jou lewe is hierdie saad wat moet ontkiem. Nou ek en jy is bevoorreg. Ons kan die elemente beheer vir 'n saad om te ontkiem. 'n Boer is oorgegee aan die genade van die Here, né? Nee. Hy moet wag vir die reën, hy moet wag vir die sonskyn, hy moet wag vir die temperatuur. Maar ek en jy, die geestelike saad van 'n droom, ons kan dit beheer. Gister het ons gekyk, 'n saad het donkerte nodig. Hy moet in die grond val, goeie grond val, sodat hy ontkiem. Vandag gaan ons een treetjie verder. Uit daai donkerte uit het 'n saad wat nodig? Lig nodig. Né? Nee, jy bly nie altyd in die donker nie. Jy het lig nodig. Jy moet deur die donker breek na die lig toe. Hoor wat het Jesus 'n voorbeeld vir ons, Hebreërs 12:2. Hy sê ons oë vasgenaal op Jesus, ons voorganger en volëinder van ons geloofswedloop. Hy het ter wille van die blydskap wat daarvoor vir hom gewag het. Hy het 'n lig gehad waarna hy gekyk het. Die kruis verduur. Ja, hy het hom selfs deur die skande van die kruisdood nie laat afskrik nie. En nou sit hy op die ereplek langs God op die troon. So die lig is, jy moet 'n droom hê, jy moet iets sien, dit wat voorgehou is, het Jesus deur die kruis gevat. En net so moet ek en jy 'n lig hê waartoe ons gaan. 'n Droom hê, 'n plan hê, 'n plek hê wat ons sê, Here, hier is my lewe, gebruik dit. Maak my lewe wat U wil. Dis 'n droom. En dan Jesus is deur die kruis, deur die skande van die kruis en nou sit hy op die ereplek langs die Vader. Net so met jou lewe. 'n Droom hê en dit moet 'n lig wees. Dit moet iets wees wat jou trek, soos 'n mot getrek word deur 'n lig. So moet ek en jy 'n lig hê. Nou Jesus is daai lig, eerstens, dis ons grootste droom. Maar dit moet ook 'n praktiese lig wees vir elke dag. Sê ek wil 'n verskil maak met my lewe. Ek wil iets doen aan armoede. Ek wil 'n verskil maak in Suid-Afrika. Daar moet 'n lig wees. Iets wat jou trek. Dis wat die saad laat ontkiem. Wanneer 'n saadjie daai lig sien, dan breek hy deur die grond en hy groei. So ek wil vir jou bid dat jy 'n droom sal hê, 'n lig sal hê, iets wat jou sal trek, jou oë gefestig op Jesus, 'n lig voor jou. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, gee vir elkeen van ons 'n lig. Soos hulle sê, daar's lig aan die einde van die tonnel, né? Nee. En ons wil daai lig sien, Here. En die eerste, die grootste lig in ons almal se lewens is Jesus. Ons hou ons oë gefestig op Jesus wat voorloop deur die kruis, deur pyn, deur swaarkry, deur duisternis, het hy aangehou. Maar Here, so ook bid ek vir 'n lig van 'n droom. Dat elke mens 'n plan sal hê, 'n droom sal hê van hoe my lewe 'n verskil sal maak. Hoe my lewe betekenis sal hê. Hoe my lewe vervuld sal wees. Gee ons elkeen 'n droom, Here. 'n Lig wat ons trek. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Ek sien julle weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.